Goeiemôre liewe gemeente. Vandag is ons saam met Paulus en sy reisgenote by Athene, die universiteitsstad van die antieke wêreld, die tuiste van Sokrates, Plato en Aristoteles. So gaan lees vandag vanuit Handelinge 17 vanaf vers 16 tot en met vers 34. Die Areopagus in Handelinge 17 is 'n indrukwekkende plek wat afspeel in hierdie gedeelte. En hierdie plek was ook bekend as Marsheuwel. En dit was 'n rotsbult net onder die Akropolis waar die Parthenon vandag nog steeds staan. Die Parthenon is 'n tempelgebou vir die godin Athena. Die Areopagus was eeue lank Athene se hoogste raad, die plek waar reg gespreek en nuwe idees beoordeel is. En dit is hier waar 'n Joodse tentmaker uit Tarsus 'n spreekbeurt kry voor die slimste mense van sy dag. En kyk hoe begin Paulus. Hy het deur die stad geloop en sy hart het gebreek oor al die afgode wat hy daar gesien het. En ons lees in Handelinge 17 vers 16, maar wanneer hy praat, bars hy nie uit in woede nie. Hy bou 'n brug deur te sê, ek sien julle is in alle opsigte baie godsdienstig. En Paulus het daar rondgeloop en hulle altare gelees en een gekry wat gesê het, aan 'n onbekende God. En volgens die geskiedenis het die Atheners sulke altare opgerig, toe 'n plaag die stad getref het, en hulle nie geweet het watter God hulle daardeur gehelp het nie. En Paulus gryp dit as 'n aanknopingspunt in Handelinge 17 vers 23, en hy sê, wat julle dan onwetend aanbid, dit verkondig ek aan julle. So kyk, wat is Paulus se benadering? Paulus haal nie die Joodse skrif aan nie, want dit sou niks vir daardie mense beteken het nie. Hy haal hulle eie digters aan, deur Epimenides se woorde te gebruik, en dan sê hy, in hom leef ons, beweeg ons en bestaan ons. En hy gebruik Aratus se woorde, ons is sy geslag. Hy ken hulle kultuur goed genoeg om hulle eie waarheid te gebruik as 'n spieël om uit te wys, die een vir wie julle digters gesoek het 'n naam. En ons weet vandag, dit is die wonderlike, heerlike naam van Jesus Christus, ons verlosser. En die reaksie is gemeng. Sommige spot, sommige sê, later sal ons weer 'n keer hoor, en sommiges glo en kom tot bekering. En onder die bekeerlinge was Dionysius, 'n lid van die Areopagus, en sy vrou Damaris. Vandag kry ons nog steeds dieselfde tipe reaksies wat ons hier ook sien. Die wat spot, die wat eers nog lam lê, en die wat bekeer. Paulus se sukses lê nie in volgepakte kerke nie, maar in sy getrouheid aan die Here, dat elke een wat bekeer, die Here se hart bly maak. So vra jouself vandag, watter altare aan 'n onbekende God sien jy by mense in jou lewe? Die plekke waar mense onwetend soek na die een wat jy ken. Kom ons bid saam. Here, gee my Paulus se oë, 'n hart wat breek vir die wat soekend is, en die wysheid om mense in hulle eie taal na U toe te lei. Maak die onbekende God deur my as U disipel oop, dat die mense U kan raak sien en U soek. Here, dankie vir U liefde en U genade. Amen.